Jep. Sneeuwstorm en nou moet ek skoonmaak. Want daar kom nog 'n sneeuwstorm vanaand. En dan moet ek nog meer uithaal. Hierdie kant en die windkant was dit nie so baie nie. Maar kyk daar. Hoe hoog op lê dit. So ek sal net van dit weggooi, nie alles nie.